Homo naledi het Twitter aan die gons gehad en wetenskaplikes en nuuskierigers donderdagoggend laat regop sit. Die opvinding was tasbaar by die amptelike bekendstelling van die ontdekking van 'n nuwe hominid spesies diep in 'n grot by die wieg van die mensdom ongeveer 'n uur buite Johannesburg se betonoerwoud. Selfs wat jong president Cyril Ramaphosa het die geleentheid bygewoon. Professor Lee Berger, paleontoloog by die Instituut van Evolutionêre Studies aan die Universiteit van die Witwatersrand, meen hierdie fonds sal navorsers nog jare besig hou. Minaledi het ook 'n 27-jarige geoptreerde rekenmeester se lewe op sy kop gedraai. Steven Tucker het as stokperdjie grotte verken. Kort na hy en sy vriend Rick Hunter die fossiele ontdek het, het hy die boeke toegeklap. Nou is hy voltyds 'n grotkruiper vir wits. Toe ons nou eers by die bene aangekom het, toe die eerste ding wat eintlik interessant gemaak het is hoe het hulle daar gekom? Hoe het redelike groot bene so ver in 'n grot gekom waar ons regtig gesukkel het om by uit te kom? En met dit was daar, toe ons nou deur die bene kyk en bietjie beter na hulle kyk, toe kry ons 'n kakebeen met 'n paar tande in. En onmiddellik hierdie ding het interessant gelyk. Dit het baie menslik gelyk.